Welkom seuns en dogters by nog 'n Afrikaans maklik verstaan les. Ons is nou al in ons derde les met klanke. Welcome boys and girls to another Afrikaans lesson. We are in our third lesson of Afrikaans sounds O, O, M. Die O, die O en die M. Goed, ons gaan eers na die O kyk. Okkie, otter sê, o, o, o. Wat sê Okkie otter vir my julle? Sê saam met my, o, o, o. Sê weer 'n keer, o, o, o. Baie mooi. Dan Olivia olifant, wat sê sy vir ons? O, o, o. Olivia olifant sê vir ons, o, o, o. Dan julle gaan ons bietjie kyk na Mia muis. En Mia muis sê vir ons, m, m, m. Sê saam met my, wat sê Mia muis? M, m, m. So, seuns en dogters, boys and girls, Mia muis. Muis is 'n mouse. So Mia muis sê m, m, m. As ons aangaan, gaan ons weer bietjie kyk na Okkie otter. Okkie otter sê o, o, o. Okkie otter sê o, o, o. Words that starts with a o. Seuns en dogters, woorde wat met 'n o begin is os, otter, olifant, oog, oor. Kom ons kyk weer. Os, otter, olifant, oog, oor. Sê saam met my. Os, otter, olifant, oog, oor. So Okkie otter sê o, o, o. 'n Os, boys and girls, is 'n ox. 'n Otter is 'n otter. 'n Olifant is 'n elephant. Oog is your eye. Oor is your ear. So os, otter, olifant, oog, oor. Goed. Nou gaan ons bietjie kyk na Olivia olifant. Wat het Olivia olifant nou weer gesê? Sy het gesê o, o, o. O, o, o. Kom ons kyk bietjie na woordjies. Let's see words that has o. Boom, boot, soom, stoom, noot. B, o, m, boom. B, o, t, boot. S, o, m, soom. St, o, m, stoom. N, o, t, noot. So Olivia olifant sê o, o, o. Lees saam met my die woordjies. Read with me the words. Boom, boot, soom, stoom, noot. Boys and girls, boom is a tree. Boot is a boat. Soom is a hem. Stoom, steam. Noot is a note. So kom ons lees die woordjies weer. Let's read the words again. Boom, boot, soom, stoom, noot. Pragtig. Mia muis, kan julle nog onthou? Can you still remember what Mia muis said? Mia muis said, m, m, M. Sê weer, m, m, m. Woorde met 'n m, words that has a m. Mop, maan, melk, muur, man. Read with me. Mop, maan, melk, muur, man. Read again. M, O, P, mop. M, A, N, maan. M, elk, melk. M, U, R, muur. M, A, N, man. Boys and girls, a mop is. Before that, here's another words. Mat, M, A, T, mat. Another one, a muur, M, E, R. Read with me the new two words. M, A, T, mat. M, E, R, muur. Good. Now I can help you with the English words. Mop. A mop is a mop. You clean the floors with that. Maan, moon, melk, milk, muur, wall, man, man. Mat is a mat. Muur is a ant. Okay, so dis mat, muur, mop, maan, melk, muur, man. So boys and girls, Mia Muis says, m, m, m. Wonderful. Good. Now we're going to look at them again. Okkie Otter sê o, o, o. Say with me, o, o, o. Os, otter, olifant, oog, oor. O, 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 os, otter, olifant, oog, oor. Wat het Olivia Olifant gesê, julle? Sy het gesê o, o, o. What did Olivia Olifant sê? O, o, o. Boom, boot, swem, stoom, noot. Read with me again. O, o, o. Boom, boot, swem, stoom, noot. Goed. Now we're going to look at Mia Muis. M, m, m. Mop, maan, melk, muur, man, mat, muur. Do you see this one, muur and muur? They almost sound the same, but do you see they are spelled differently? Okay, so boys and girls, read with me again before we go coming to the end. O, o, o. Os, otter, olifant, oog, oor. O, o, o. Boom, boot, swem, stoom, noot. M, m, m. Mop, maan, melk, muur, man, mat, muur. Okay, dankie julle, hierdie is nou die einde van ons derde les met klanke o, o, m. Thanks boys and girls, and I will see you in the next lesson. Goodbye.